Ons is terug met Maak My 'n Miljonair seisoen 2 en hierdie jaar gaan ons groter, ons gaan verder, ons doen meer en julle is in vir 'n amazing journey. Ons is sterk op pad met ons landwyse besoek om die volgende jong entrepreneur te vind wat het wat dit vat om die volgende miljonair te wees. Ek is Shaniqua Steenkamp, Mattie Blau en ek is Albert van Wyk. Kyk Maak My 'n Miljonair Woensdag aand om 7:30 net hier op Via TV kanaal 147.